Happy birthday, Paula. Happy birthday. Alles wat mooi is vir die klap vorentoe. En mag het met goeie jare as wat voortdoe. En dit is een goed voorbeeld om deel te wees van die klap. Waar die vir woon. En dit is heel erg waar die vir woon. En die ervaar alle liefde van alle maaikies. En alle besteerende lede by Paula's klap. Baie dankie vir julle liefde. Happy birthday!